So ek begin by die maklikste kant en doen hom eerste en dan doen ek die ander kant. So kom ons kyk sommer eerste na die regterkant in hierdie geval. Want ek weet nie wat ek noodwendig in kos 2x se plek moet skryf nie, want daar is ons nou 3 verskillende soorte identiteite. So jy gaan nie weet wat jy hier moet skryf voordat jy nie eens uitgewerk het wat staan aan die regterkant nie. So my regterkant bestaan uit tan x wat 'n identiteit het en hy bestaan uit sin 2x wat ook 'n identiteit het. So ons moet albei daai identiteite dan nou neerskryf. So in tan x se plek kan ons dan dadelik skryf sin x of cos x. En sin 2x het net een identiteit, naamlik 2 sin x maal met cos x. En omdat dit 'n maalsom is, beteken dit dan nou dat hierdie cos x en daardie cos x mekaar kan uitkanselleer. So al wat oorbly is 2 sin x maal sin x wat vir my 2 sin kwadraat x. So nou weet ek moet kry 2 sin kwadraat x aan die linkerkant. So nou is dit baie maklik om te weet watter identiteit ek in cos 2x se plek moet skryf, want ons weet ons nou ons moet 'n sin kwadraat kry. So nou vat jy jou linkerkant en jy vervang dan vir cos 2x met die korrekte identiteit om dan nou daardie 2 sin kwadraat x te kry. So in cos 2x se plek gaan jy skryf 1 min 2 sin kwadraat x, want dit is die enigste identiteit vir cos 2x wat sin kwadrate in hom het, met sin kwadrate. So 1 minus 1 gaan dan vir ons 0 gee, en 'n minus maal 'n minus is 'n plus, so dit is 2 sin kwadraat x. Dit beteken die linkerkant is gelyk aan die regterkant, en ons het ons identiteit bewys. En dan nommer 2 gaan kyk, dan kan ek niks in cos x min sin x se plek skryf en ek kan ook niks in cos x plus sin x se plek skryf, en daar is net die identiteit vir kwadrate, nie vir net enkel tot die mag 1 nie. So ek moet nou maar die linkerkant vat, want daar is dan 2 identiteite wat ek kan invervang, en ons gaan dan kyk of ons vir die regterkant kan uit. En nou moet jy jou laat lei weer deur wat aan die regterkant staan. So aan die regterkant wil ek aan die bokant 'n cos x en 'n sin x hê. So dit beteken hierdie cos 2x moet ek vervang met 'n identiteit wat 'n cos en 'n sin in het. En hy het so een, naamlik cos kwadraat x min sin kwadraat x. Sin 2x is vas, 2 sin x cos x kan nie iets anders in sy plek skryf nie, so dit bly net so. Nou weer eens, as ek die kwadrate wil wegkry, so beteken dit ek sal hier moet faktoriseer aan die bokant. En daai het 'n vierkantwortel en daai het 'n vierkantwortel en daar's 'n minus in die middel. So dit verskil van vierkante aan die bokant. So ek maak vir my 2 hakkies en ek doen die verskil van vierkante daarbo. Vierkantwortel van cos kwadraat x is cos x. En die vierkantwortel van sin kwadraat x is sin x. En ek sit dan in 'n minus en 'n plus. Nou
nou op hierdie stadium kan ek niks aan die onderkant doen nie, en ek wil graag aan die onderkant 'n cos x plus sin x kry. So dit lyk vir my as daar ook faktorisering moet gebeur. Nou die enigste ding wat ek nou nog kan doen, is ek kan 1 se identiteit in sy plek vervang. So moenie van 1 vergeet nie. As jy hier 2 sin x cos x het en jy het 1, dan vervang jy altyd vir 1 met sy identiteit. Wat is 1 se identiteit? Sin kwadraat x plus cos kwadraat x, en ons gaan hom sommer in die regte vorm skryf. Dis eers die sin kwadraat x, dan die middelterm 2 sin x cos x, en dan die cos kwadraat x. So in 1 se plek het ons nou net vervang sin kwadraat x plus cos kwadraat x, en ek het hom sommer reg gerangskik, dat hy dan nou 'n 3 term. En nou gaan ek hierdie 3 term faktoriseer wat daar aan die onderkant staan. So bo is reg. En onder die lyn het ek ook nou 2 hakies. Ons het 'n sin kwadraat, dan is 'n sin x daar, cos kwadraat en 'n cos x, dit beteken dit is 'n 3 term. So ek gaan sê, wat is sin kwadraat x? Dis sin x maal sin x. Ek gaan vra, wat is cos kwadraat x? Dis cos x maal cos x. Ek moet dit optel om 2 te kry, 1 plus 1 is 2. So altyd tekens is positief, plus en 'n plus. En nou kan ek uitkanselleer, want cos x plus sin x en sin x plus cos x is dieselfde ding, so daai haak die deel uit. En aan die onderkant bly oor cos x min sin x, of sin x plus cos x, maar dis ook cos x plus sin x, so dis dieselfde as wat daar bo staan. So ek is klaar, dit is gelyk aan die regte kant. Hierso het ons vir tan kwadraat, hy het 'n identiteit, so kom ons doen hom eers, want ons wil weet wat moet ons aan hierdie kant hê, sodat ons die ander kant kan uitwerk. So tan kwadraat x vervang ons dadelik met sin kwadraat x of cos kwadraat x. En dan gaan ons ons regterkant doen, en ons gaan kyk dat ons dieselfde kry as die linkerkant. So cos 2x het ons nou weer ons 3 identiteite wat moontlik is, so jy moet nou gaan kyk wat die een kan jy invervang, so nou kyk ons weer na wat moet ons links hê. Ons soek sin kwadraat x aan die bokant. So ons moet dan die sin kwadraat identiteit in daai een se plek vervang. So in 'n hakie 1 min 2 sin kwadraat x. Onder die lyn aan die linkerkant soek ek vir cos kwadraat x. So dit beteken ek moet in cos 2x se plek die ander identiteit vervang wat 'n cos kwadraat in hom het. Met ander woorde, 2 cos kwadraat x minus 1. En nou maal ons uit. 1 minus 1 is niks, en 'n minus maal 'n minus is 'n plus 2 sin kwadraat x. Aan die onderkant het jy 1 minus 1 wat niks is nie, so daar bly ook net oor 2 cos kwadraat x. Dit beteken die 2's gaan mekaar uitkanselleer, so my antwoord is net sin kwadraat x of cos kwadraat x. En dit wat ek soek aan my linkerkant, so dit is gelyk aan die linkerkant.